Heerlik kom maar met sy donkiekar. Ou sê die ou, ek moet hom eers net hierdie blou donkie kom help uitspan. Donkie, hy spook. Oké, ek help hom maar. Kry maar iets gespan. Sê die ou vir my, kom die ou daar. Môre, Piet, wat sê jy nou? Oom Piet sê, nee, maar is alright. Ek sê hom goed, niks nie, man. Ek wil net hê jy moet hierdie dorpram en hierdie dammerram help vang vir ons in jou groot ram, aan die bogram. Ja, maar ek is heel wat, ek kan 'n ding vang, man. As ek maar 'n dinkie kan vang, man, dan kan ek 'n oei vang, man. Ek is heel. Nou kom hy aan. Hoe sê hom vir ons, "Ai, goed, heel, jy moet kan vang, jou. Dis vas wat. Is nie net hier, net so jy sal vang, jy moet sommer vang." Nou sê heel, ja, maar ek kan 'n ding vang, jong. Ek het goed, jong, wat ek kan so vang, man. Ek vang hom. Dus jong, pa, nou, oh, goed, daar, ek vang hom. Vang jy hom vandag? Oom Pans kom, o, heel kom maar. Staan daar toe, jong, laat hy net nie uitspring nie. Oom Piet sê, Jers, hier kom nog 'n moeilikheid. Dis hier ding vandag my draad breek, as julle hom reg maak. Dus oom Pans, nou is dit mos Gerald se skuld as hy breek. En hy weet hy kan nie die ram vang nie. Dus Gerald nee, maar ek kan hom vang, oom Piet. Hy laat my die draad breek. Toe sê oom Piet, toe sê die hier van die kant af, jong, dan moet jy kan hy ram inhardloop, want hy hardloop nou weg daar. Toe sê oom Pans, ja, boetie, jy moet ook weet dis 'n dammer ram daar. Hy hardloop vinnig. Nou staan ons hom so toe, staan nou toe. En nou wat die Gerald sal vat. Nou vat die Gerald hom ons. Toe sê oom Pans, vat nou, jy het hom, vat hom. Toe skop die ram vir Gerald net so voor die bors. Toe die Gerald hy ram gelos en toe vry vir sy bors so. Ek wil mos so sê jy sal nie reg kom nie. Jy sal nie by so 'n ding reg kom nie. Ons moet sterk rams wees, laat ons kan vat. Hy moet armpand sê vir jou vandag nog. Jy kan nie so 'n ding vang. Toe is maar die besigheid hy ramme net so gelos. En dis die einde van die storie.